Landbounies word met trots aangebied deur John Deere Financial. Die Landbounies word verskaf deur Veeplaas, die tydskrif vir die veeboer. Vandag in die Landbounies, Noordwespog met die jong boer van die jaar. Boere kan plant na die reën, fondse vir landelike veiligheid en enstowwe raak weer beskikbaar. Sakkie van Sail van die plaas Rietfontein Kingswood naby Wolmaranstad is van deesweek as die Agri SA en Toyota jongboer van die jaar aangewys. Trevor Abrams van Ceres in die Wes-Kaap is as die wenner in die Toyota SA New Harvest van die jaar kompetisie aangewys. Volgens die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye se jongste klimaatsriglyne vir die 2014-2015 somerseisoen sal reënval vir Oktober tot Desember in meeste gebiede normale vlakke bereik. Intussen het goeie reën van deesweek in meeste gebiede geval. Graan SA sê hoewel die seisoen baie laat is, kan mielie- en sojaprodusente nou begin plant. Die Agri Securitas Trust Fonds het geldelike steun bewillig aan verskeie boerderygemeenskappe om hul veiligheid te verbeter. Die fondse sal gebruik word om hulpbronne soos kamerastelsels en herhalers in geïdentifiseerde gebiede te installeer. Bayer Dieregesondheid sê dat opgraderings by onderste poort biologiese produkte afgehandel is en verskeie enstowwe weer beskikbaar is. Enstowwe teen knopvelsiekte, brusellose en Afrika perdesiekte is reeds beskikbaar. Die Nasionale Wolkweekersvereniging sê egter dat bloutong enstof na verwagting eers einde November beskikbaar sal wees. Hierna is dit tyd vir die twee gryskoppe Dawie en Tim. Hulle gesels 'n bietjie oor die nuus van die week. Ontbytsake landbou nuus aan u gebring deur Veeplaas. Kry jou uitgawe vandag nog by jou naaste kleinhandelaar.